Goeiedag julle, vertrou dit gaan met julle allemaal goed. Ons kom daarom uiteindelik nou die week by ons katekisasiewerk uit. Jammer dat ek nou nie gister daarby kon uitkom nie. Kom ons voor ons oor hierdie afgelope tydse werk praat, kom ons eers die naam van die Here aanroep. Onse Vader, ons dank u dat u vir ons 'n God wil wees. U wat ons gemaak het, U ook elke dag die pad met ons loop. U vir ons ook uit die woord, U self openbaar. Dat dit wat ons moet weet, dit wil U vir ons skenk. Ons kan U ken, ons kan U lief hê, ons kan op U vertrou. Mag U gee dat elkeen van ons ook so deur U woord en gees gelei mag word, om dit wat ons hier dink en dit wat ons hier doen, dit wat ons hier praat, dat dit tot die eer sal wees. Gaan met ons as gemeente, wil u ons as u kerk altyd deur in die hand hou, wil u vir ons in die waarheid lei, en dat ons ook in alles opreg ons roeping sal uitvoer. Of ons nog jonk is en of ons oud is, wil u hand oor ons hou, en wil u gee dat ons afhanklikheid van u altyd deur sal besef. Ons vra dit van u, in Jesus' naam. Amen. Here, ons kom nou vandag eindelijk by die vierde aanbieding al, wat ons die katekisasie nou vir die jaar so elke twee weke doen. Nou moet ek sê, party van julle se werk het ek nou nog nie alles ontvang nie, maar ons moet maar aangaan. En ek wil maar vra dat die van julle wat se werk dan nog nie deurgestuur is, stuur dit dan toch wel. Ek sal daar deur gaan, en as dit lyk daar iets is wat baie verkeerd is, dan sal ek toch met julle ook praat. Baie dankie vir die wat ek reeds les 3 se werk ook gekry het. Ons moes gister eintlik al daarby uitgekom het. Ek het Wesselsin gekry, en ek het Andriesin gekry, en ek het Zulkesin gekry. En dan het ek, ja, lyk my, dit is die al wat ek nou tot sover wat les 3 aan betref gekry het. Nou kom ons so vinnig kyk na les 3 net. Ek dink wat die mens ook moet in gedagte hou, die pad wat ons nou tot hier geloop het. Die eerste les het ons daaroor gepraat dat daar baie godsdienste in die wêreld is, verskillende godsdienste, en dat ons besef hoe 'n warboel dit eintlik maar is as ons oor al die baie soorte gelowe en godsdienste in die wêreld moet praat. Maar dan kom ons by die gereformeerde geloof uit, by die gereformeerde godsdiens, kan ek dit dan seker maar ook noem, en dan begin 'n mens al hoe duideliker te besef hoe Satan op die gebied van godsdiens self baie verwarring veroorsaak en mense op verkeerde paaie lei. En so het ons les 1, hoofstuk 1 by die verskillende godsdienste, hoofstuk 2 het ons gesien dat God homself openbaar. Nou, dit is belangrik dat 'n mens besef dat ons God nie geken het. Hier sien julle nou al waar ons by hoofstuk 4 uitkom, maar laat ons net eers hoofstuk 2 en 3 nou bietjie saam oor praat. Ons sou God nie geken het as hy hom nie aan ons geopenbaar het. Daarom was dit in hoofstuk 2 belangrik dat julle weet wat bedoel ons met die openbaring van God. En toe het ons nog gepraat van die algemene openbaring, hoe God homself in die skepping openbaar, in die natuur, hierdie mooi tyd wat ons so goeie reëns gehad het, hoe mooi die velde is, dat ons daarin al God moet kan raak sien. Sy ewige krag en sy goddelikheid is in die natuur te sien, maar is ook in die geskiedenis. Nou praat ek van die geskiedenis van ons as mense, hoe dinge wat ons volk al deurgegaan het. Op daardie manier is God hom ook besig om hom in die algemeen te openbaar, en dan kan jy dan nog onthou dat ons ook gepraat het oor hierdie stemmetjie die binnenkant ons, wat ons noem die gewete. Dit is ook deel van God se algemene openbaring. En toe het ons by les 2 ook gepraat oor die besondere openbaring. En dit is waar ons verlede keer
hoofstuk 3 na die Heilige Skrif ook kyk, want dit gaan in die Heilige Skrif om Godse besondere openbaring. Nou daar sal julle ook onthou het ons gewys op 'n baie belangrike skrifgedeelte, 2 Petrus 1. En ek wil hê dat julle daai skrifgedeelte diep in julle hart sal bære, want dit is so belangrik dat ons, as ons oor die Bybel praat, spesifiek oor hierdie gedeelte, die Here se woord ook sal raak sien. Want Petrus skryf daar vir ons dat die woord van die Here, geen profesie, is deur die wil van 'n mens voortgebring nie. Maar die Heilige Gees het die woord voortgebring, want sê Petrus, dat die Heilige Gees het mense meegevoer wat die woord van God aan ons kon verkondig het. En daarom as ons van die Heilige Skrif praat, praat ons van die woord van God, maar in besonder praat ons van die geïnspireerde woord van God. Met ander woorde, ons sien die Bybel as God se besondere openbaring. En toe het ons ook gekyk na artikel 7 van die Nederlands Geloofsbelydenis. Dit was ook by les 3 van besondere belang. En by artikel 7 is die eerste sin dat ons glo dat die Heilige Skrif die wil van God volkome bevat en dat alles wat die mens vir sy saligheid moet glo, dat dit in die Here se woord voldoende aan ons geleer word. En dan brei artikel 7 daarop uit, want dit gaan die hele tyd oor die woord is vir ons genoeg, die volkomenheid van God se woord. Ook die manier hoe God gedien wil word, word breedvoerig in die Bybel beskrywe. En kyk asseblief maar weer mooi na artikel 7, saam met 2 Petrus 1, is artikel 7 ook so 'n belangrike gedeelte om in gedagte te hou. Nou as ons kyk na die vragies wat ons die vorige keer hanteer het en wat ek sê, ek nou nie almal sin ontvang het nie, maar ek gaan wel die wat ek ontvang het net so vinnig ook net weer na verwys. Die eerste vraag was, hoekom noem ons die Bybel ook die besondere openbaring van God? Wessel het hier geskryf, die Heilige Skrif is die teboekstelling van die gedeelte van God se besondere openbaring, daardie deel wat God volgens sy raad vir alle volke en alle tye bestem het. Die Heilige Skrif is geen handboek nie, dit gee riglyne en beginsels van God se wil. Dit is baie belangrik dat julle daai in gedagte sal hou, dat dit is nie 'n handboek waarmee ons werk as ons uit die Bybel uitwerk nie. Dit is God se woord. Dit gee riglyne en beginsels van God se wil. Die volgende vraagie, is daar enige moontlikheid dat God om buite die skrif aan ons op enige bonatuurlike wyse sal wil openbaar? Nou ek net na julle ander se antwoorde ook hier kyk, so ek sê op die stadium voel dit vir my die goeie so bietjie die mekaar ten opsigte van die antwoorde. Kom maar vra dat ons volgende keer almal nou by les 4 sal wees, want ek sien party stuur nog les 2 se werk en die ander het nou al les 4 se antwoorde gestuur. Maar ek gaan dalk nou nie te veel op julle name kan ingaan vandag nie, want ek is nie altyd seker wie en waar wat nou ontvang is nie. Want ons net volgende keer definitief by les 4 weer almal op dieselfde bladsy kom. Nou die antwoord hier, is daar enige moontlikheid dat God om buite die skrif aan ons op enige bonatuurlike wyse sal wil openbaar? Ons antwoord is nee. Dit wat God van hom bekend wil maak, het hy in die skrif van ons bekend gemaak. En daarom gebeur daar nie meer bonatuurlike wyse wat God aan ons wil sê nie, want dit wat hy in sy woord, wat hy aan ons wil sê, het hy klaar in sy woord vir ons gesê. Dis hoe van julle dit hier geskryf het. En dan die volgende vraagie, van watter woord is die benaming Bybel afgelei? Nou julle sou in die handboek ook duidelik kon sien, dit kom van die Griekse woord Biblia, en Biblia beteken boeke. Dit is ook hoe julle dit geskryf het, die van julle se antwoorde wat ek gekry het. Wesley het ook gesê die Griekse woord vir boeke is Biblia. Die vierde vraag was, hoekom praat ons van 'n testament as ons die Bybel opdeel in die Ou Testament en in die Nuwe Testament?
Baie belangrike vraag eers, hoekom praat ons van 'n testament? Nou, julle weet, as iemand voor hy sterwe, dan moet hy sorg dat sy testament reg is. Want as ek die dag sterwe, dan is my testament eintlik maar my stem, terwyl ek dan nie meer kan praat nie van wat ek wil hê met my goed gedoen moet word. Dis hoe ons op aardse manier oor 'n testament dink en dit wat met 'n testament bedoel word. Nou as ons hoor die Here het of ons ook 'n testament gegee, dan is dit ons nou so groter saak en soveel ryker in betekenis. Die dinge wat God in sy testament aan ons beloof. Die testament, met ander woorde, die Bybel in die Ou Testament en in die Nuwe Testament. Die Bybel bevat as te ware twee testamente. Dit wat in die ou tyd gebeur het, beskryf die beloftes van die heil, en die Nuwe Testament beskryf die vervulling van die beloftes. Die Ou Testament is dus die openbaring van God in die ou bedeling. Toe was Christus nog nie as mens gebore nie. Die belangrike verskil tussen die Ou en die Nuwe Testament lê presies op die punt van Christus se koms na hierdie aarde. Christus het die ou dinge nuut gemaak. Christus is die enigste een wat die Ou Testament kon aan hom vervul dat dit 'n Nuwe Testament kon word. Die nuwe bedeling van God in die wyse waarop hy nou met ons besig is. Met ander woorde, dieselfde verbond wat God met Abraham gesluit het, is nog baie geldig, maar dit word heeltemal op 'n nuwe wyse aan ons gebind. Ons leef in die laaste tydperk, die laaste dae waarin ons bid dat alles tot vervulling sal gaan. Ek gaan die week by die Bybelstudie ook graag daarby wil uitkom. Ou Testament, 39 boeke, hoop julle ken dalk al die boeke, het is baie belangrik as een mens die Bybel werk het, een mens maar partij goed om uit jou kop uit moet leer, en een van die dinge wat belangrik is om uit jou kop uit te leer, is die Bybelse boeke, dat een mens die 39 boeke van die Ou Testament sommer so kan opnoem, en dat een mens ook die 27 boeke van die Nuwe Testament sommer so kan opnoem. Dit is baie belangrik dat een mens weet precies, as ek met Godse woord besig is, waar dit staan en watter boek plaas ek waar en hoe een mens met die Bybel dan nou te werk gaan. En weet ons ook die Bybelse boeke kan ons nou ook nog weer in drie dele opdeel. Jy kry die historiese boeke, Genesis, Exodus, Leviticus en Numeri, so kan ek hulle opnoem. En dan kom jy by die digterlike boeke, dis Job en Psalms en Spreuke en Prediker en Hooglied en Klaagliedere. Dan word daar 6 digter, daar 17 historiese boeke, daar 6 digterlike boeke, en dan is daar die einde 16 boeke wat ons noem profesieë, die profetiese boeke wat begin by Jesaja en Jeremia en Klaagliedere en Jesegiel, Daniel, Hosea en Joël en Amos. So kan een mens dan by al die profete ook uitkom. Anders, die samenstelling van die Bybel is baie belangrik, en dat die mens ook verstaan, hoekom praat ons van een Ou Testament, hoekom praat ons van een Nuwe Testament. Ek sien die van julle wat sy antwoord gekry het, dit ook heeltemal reg hier geskryf. As ons kom by die, ek was nou gepraat hoe die Ou Testament opgedeel is, hoe die Nuwe Testament opgedeel is, wat bedoel ons as ons praat van die inspirasie van Godse woord? Vraag 7, vraag 8, hang hiermee saam. Nou, dit bring ons terug by wat ons in Petrus ook gelees het, dat die woord nie deur die wil van 'n mens voortgebring is nie. Nie deur die Heilige Gees meegevoer, het die mense die woord wat van God kom verkondig. Daai hele proses van mense is deur God meegevoer. Dis eintlik waar my gedagte rondom die geïnspireerde woord van God moet by begin, dat die woord van God afkom, dat God as te ware sy asem in die woord gesit het, dat die woord lewe. Daarom praat ons nie maar net van God se woord, die Bybel, dit is maar 'n dooie boek.
maar op die einde gaan het oor. Dit wat hierin staan is die levende woord van God. En in besonder kom die lewe dan in Christus, hy wat die mense gekruisig het, maar het in die dood opgestaan, hy lewe. En hierdie boek wat ons die Bybel noem, verkondig baie duidelik aan ons die lewe wat daar in Christus is. En daarom praat hy ook in sy kerk met 'n lewende woord, met sy lewende kinders. Kinders wat hy wil hê moet lewe. Dan wil die hele gedagte van inspirasie gaan oor lewe, dat 'n mens werklik God se asem, die lewe wat van God kom in sy woord sal vashou. Die aard van die inspirasie, as ons die aard van die inspirasie van God se woord bely, dan is dit ook, en ek sien julle wat geantwoord het, het dit ook mooi aangedui dat julle geskryf het dat God het nie mense maar sommer soos 'n tikmasjien gebruik en alles wat God voorgesê het hulle nou maar net geskryf nie. Nee, ons praat van God het die mense organies gebruik en dis praat ons ook van organiese inspirasie. Nou, hulle was nie dooie instrumente toe God hulle gebruik het nie. En hulle het nie maar net alles meganies opgeteken nie. Maar God het elke mens, Jesaja, soos wat die Here Jesaja gemaak het, so die Here Jesaja gebruik, as die Here Amos gemaak het, so die Here vir Amos as boer gebruik. En as jy Amos lees, dan sien jy duidelik baie plaasterme en dinge wat uit die boerdery kom. En as jy Jesaja lees, dan Jesaja was weer 'n regsgeleerde. Ek sien die mense baie dinge wat vanuit die regswêreld tot ons spreek. Dan dis hoe ons die aard van die inspirasie beskryf. En dan die volgende vraag, verlede keer was vraag 9. Wat bedoel is as ons praat van die kanonieke boeke? Kanon, moet ons nou maar gewoon sien as 'n maatstaf, soos 'n liniaal. Dit wat duidelik afgemeet is. Ons gebruik, in die ou tyd het hulle 'n riet, baie keer as 'n bepaalde instrument gebruik en so is die woord kanon beteken, dis 'n maatstaf of dis 'n rigsnoer, dit is presies afgemeet, dit is wat met kanon bedoel word en daarom praat ons ook van die kanonieke boeke. Hoop dit vir julle ook duidelik, soos 4 besondere eienskappe aan die woord van God kan toeskryf, dan gaan dit oor die feit dat die woord het goddelike gesag, die woord is werklik, noodsaaklik, met ander woorde, dit is belangrik, die woord is genoegsaam, ons kan niks by die woord byvoeg nie, die woord is ook duidelik. Hierdie 4 eienskappe is baie belangrik, dit het goddelike gesag, kom van God af, dit is noodsaaklik, dit is duidelik, dit is vir ons genoegsaam. En die laaste vraag by die vorige lesse werk was, in watter taal is die Ou Testament oorspronklik geskryf en watter taal is die Nuwe Testament? Ou Testament in Hebreeus, grootste deel aan die 90% in Hebreeus en in die Nuwe Testament is in Grieks geskryf. En dan is daar nou so klein bietjie van die Ou Testament gedeelte van Daniël as ek reg onthou en dan die boek Ester is in Aramees geskryf, maar Aramees is maar baie dieselfde as Hebreeus. Dit was die werk rondom die geloofsleer, dinge wat in ons geloof belangrik is, dinge wat diep in my hart moet kom lê, wat ek bereid wees om te leer ook. En as ons kyk na die kerkgeskiedenis, dan was ons nou die volgende keer, ek kan terugblaai ook weer na les 3, dan het ons gesien hoe die Jode aanvanklik die vervolging begin het. Mense wat volgelinge van Jesus was, hoe die Jode hulle vervolg het en die lewe vir hulle moeilik gemaak het. En ons het gepraat van mense wat doodgemaak is vir hulle geloof. Die eerste vraagie was, watter 2 apostels is deur die Joodse raad verbied om in Jesus' naam op te tree? Nou dit is Petrus en Johannes. En soos wat ek sê, die kerkgeskiedenis word hier vir ons op 'n mooi manier aan die hand van, soos koerantberigte sou lyk,
aangebied. En dan gaan het daar oor dat Petrus en Johannes die woord van Christus verkondig het en die Joodse raad worden verbied om dit te doen. En dan sê Petrus die baie belangrike ding, dat het is vir ons belangriker om aan God gehoorzaam te wees as aan mense. Dit is sy groot drijfkracht, gehoorzaamheid aan God. Dis hoekom hy die woord van Christus bly verkondig het. En daarom sal hulle nie daaroor stil bly nie. Die eerste volgeling wat met sy lewe betaal het, hy was ook die eerste diaken, is Stefanus of Stefanus, noem dit party ook die naam, al die uitspraak is maar reg. Stefanus is dan nou gestenig omdat hy aan Christus vasgehou het. En nou die volgende vraag was, hoe laat het jou oor jou lewe voel as ons daaraan dink hoe Paulus God se lewe omgekeer het? Nou Paulus het 'n aangrypende lewe gehad in die sin dat hy eers 'n groot vervolger van die kerk was. Hy was daarop uit om die mense wat Christus bely en wat volgelinge van Christus was te dood te maak. Hy was ook by toe hulle Stefanus gekruisig het. En op die einde het God Paulus se lewe omgekeer op die pad na Damascus. Aangrypende hoofstuk as ons in Handelinge daai gedeelte lees. Ek dink is Handelinge 9 as ek reg is. Ons net seker maak hoe die Here in Paulus se lewe ingegryp het. Daar klomp dinge vooraf al gebeur in Handelinge wat die mense nou ook die eerste vervolging kan raak sien, maar Handelinge 9 dan lees ons oor die bekering van Paulus, wat nou eers Saulus natuurlik ook genoem is. Dit alles gebeur op die pad na Damascus. Grypende hoofstuk wat julle ook maar net weer na kan gaan kyk. Dan wat het al uit hierdie teestand gebeur, het die evangelie nie gestop nie. Dit het eenvoudig net verder en verder versprei, dit wat Jesus se belofte was, van Galilea tot Samaria, tot aan die uithoeke van die wereld, is hoe die Here sy belofte gegee het. Al sal daar hoeveel teenstand wees, al sal daar hoeveel vervolging wees, die pad van die woord sal nie gestop kan word nie. Nou die vraag hier was, en dit is een vraag wat julle elkeen met julle hart uit julle hardheid ook moes antwoord, hoe laat het jou voel, as ons daaraan dink, hoe God Paulus se lewe omgekeer het? Ja, ek dink soos wat een van julle hier geskryf het, dit wys dat God magtig is en dat hy enigiets kan doen. Het is baie wonderlik om te dink, die Here is so groot, ek is geëerd om die Here te kan ken en nog baie van die Here te kan leer, ja, van sy werk in die Bybel, die alledaagse goed wat ons so vanselfsprekend beskou. Ek het so baie mooi antwoord hierdie, dat die mens dit werklik waar in jou lewe sal raak sien. En ek hoop jy kan elkeen hierdie gebeure in Paulus se lewe eintlik op julle self so van toepassing maak. Mense wat met klippe dood gegooi was omdat hulle glo, dink jy dit in? En hoe die eerste volgelinge van Jesus nou as Christene bekend gestaan het, met ander woorde, is afgeleid van Christusse mense en daarom Christene genoem. Die eerste keer lees ons wat hierdie mense van Christus Christene genoem is, het in Antiochië plaasgevind. Ons kan dan sê so die eerste term Christelik in Antiochië ontstaan. Ja, die ander vraag is ook by verlede week of die vorige twee weke, dink jy dis reg dat die Jode vandag nog die Messias verwag? Nooit kan dit reg wees nie. Ons weet die Messias het gekom. Die een wat hulle doodgemaak het, hy is die verlosser van die wêreld. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die ware wynstok. Hy is die brood van die lewe. Daar is nie 'n ander Messias wat ons nog kan verwag as hy wat reeds gekom het nie. Met ander woorde, hulle is hoegenaamd nie reg om nog 'n Messias te verwag nie. Die ander vraagie was, dink jy die Jode behoort vandag nog steeds vervolg te word omdat hulle ons Here Jesus gekruisig het? Dan nee, die oordeel kom ons nie toe nie. Die Here is die een wat
wat sal straf. Jezus het dan self, sy eerste kruiswoord was al, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Met andere woorde, ons kan hoegenaamd nie die mense wil vervolg, omdat hulle ons Here gekruisig het nie. Die oordeel kom die Here alleen toe. Ja julle, dit is nou in kort, dit wat ons die eerste drie lesse mee bezig was, as ons nou by hoofstuk 4 kom, ek denk die antwoorde moet ons die 22ste maar dan nou in kry. Kom ons net vinnig na dan die les ook kyk. Dit gaan nou oor God self, wie God is, en sy name, wie God is en die name van God. Nou een belangrike gedeelte, en dit is wat julle nou ook hier op die skerm het, Johannes 17 vers 3, dit is die ewige lewe dat hulle u ken, met andere hy wat God is, dit is die ewige lewe dat hulle u ken, die enigste ware God, en Jesus Christus, wat deur u gestuur is. Dit is een baie aangrypende gedeelte, as ons begin praat oor wie God is, die wese van God, die name van God, dat hulle u ken, enigste ware God, en Jesus Christus, wat deur u gestuur is. En as ek dan kyk na die Nederlandse geloofsbelijdenis, dan is dit ons sommer by die heel eerste artikel, ons glo allemaal met die hart en bely met die mond, glo met die hart, bely met die mond, dat daar een enige en enkelvoudige geestelike wese is, wat ons God noem. Hy is ewig, onbegryplik, onsienlik, onveranderlik, oneindig, almagtig, volkome wys, regverdig, goed, en die alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. Aangrypend hoe die Nederlandse geloofsbelijdenis in die heel eerste artikel oor God begin praat, oor sy naam, maar ook oor dinge wat ons van hom ook nie alles kan saamvat nie. Hy is onbegryplik, onsienlik, oneindig. Dis alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. As ons dan nou kom by die vraagies wat ons dan nou die volgende tyd mee wil besig wees, wat voorbeeld is daar in die Bybel waar ons kan agterkom dat God selfs in die naam van 'n mens 'n bepaalde betekenis gelei het, 'n bepaalde betekenis neergelê het? Noag wat sy naam iets vertel van sy persoon, en dat God in die woord Noag sy die gedagte van om rus te verskaf, en dat God dus deur Noag iets van rus aan sy volk wou gee. As ons na die name van God kyk, wat is die belangrikste wat ons moet raak sien? Dit gaan nou oor God sy eie name, oor sy wesensname, wat dan ook eienskappe van God is, en dan gaan dit ook oor sy persoonsname. Met andere woorde, hier moet ons God sy name basis in drie dele: die eie name van God, die wesensname van God, persoonsname van God. Dis die dinge wat ons oorspronklik as moet raak sien as ons oor die name van God praat. Nou is die volgende vraag daar nou in watter van die 10 gebooie is God self die een wat sy naam beskerm? Dit is baie belangrik dat een mens besef God sy naam is heilig, en dat God nie wil hê dat sy naam ydelik gebruik mag word nie. Kyk 'n bietjie weer na die wet van die Here, dan sê julle vir my watter van hierdie gebooie wys vir ons dat God oor sy naam baie ernstig is. Hoe moet ons die verskillende name van God onderskei? Ons het nou reeds daarna gekyk. Watter name is eie name van God, en wat is besonder aan elke eie naam van God? En ons sal sien, hier is ten minste 6 eie name van God. Kyk bietjie na hulle. En wat is die wesensname van God? Dit maak ook iets van die eienskappe van God bekend. Kyk 'n bietjie mooi na daardie wesensname van God. En dan 'n woord wat ek nogal gewonder het, of dit nou vir julle moeilike woord sal wees, maar ek dink 'n mens moet hom leer as dit 'n woord is wat 'n mens nog nie ken nie. Ons praat eers van die onmeedeelbare eienskappe van God, en dan die
meedeelbare eenskappe van God. Met andere dinge wat God het, wat ons nie met hom kan deel nie. Dis die onmeedeelbare eenskappe. En dan is daar dinge wat by God bestaan, soos kennis en wysheid en goedheid en heiligheid en regverdigheid. Dis besondere eienskappe van God, maar die mens deel ook in van daai dinge, en daarom praat ons van dit as meedeelbare eienskappe van God. Met andere woorde, kry die onmeedeelbare eienskappe van God en die meedeelbare eienskappe van God. Maak 'n bietjie onderskeid daartussen. Eers, wat is die onmeedeelbare eienskappe, en daarna, wat is die meedeelbare eienskappe van God? En op die einde, en ek dink dit is wat ons dalk altyd die beste ken, is dit wat ons laaste hier hanteer, die persoonsname van God, waar ons ombely as die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En waar ons praat van die drie eenheid. Ons het nou al baie daaroor, dink ek, gepraat, maar hier word het nou in besonders as die persoonsname van God aangedui. En in hoofstuk 5 sal ons nou op 'n besondere wyse kyk na die drie eenheid. Hoe moet ons dit nou verstaan? Vader, Seun en Heilige Gees, en toch is dit een God. Dus net na die kerkgeskiedenis ook net vandag net na kan verwys, soek by les 4. Dit gaan nou nog steeds oor die Christene wat vervolg is en verskriklike dinge wat met die eerste mense gebeur het wat Christene genoem is. Maar nou gaan het nie net oor die Jode wat hulle vervolg het nie. Hier sien julle, soos het nou weer een korant mag doen, en die korant mag noem, die Romeinse Herald, waar die owerhede ook die vervolging voortgesit het, nie net die Jode nie. En dan was, as daar korant opskrifte sou wees, sou daar gepraat kon word van 'n vernietigende brand in Rome, en dat die keizer die Christene geblameer het. En die spesifieke keizer wat ons hiervan praat is, keizer Nero, hy die skuld op die Christene gepak het. Hoe daar regtig met die Christene verskriklike dinge gedoen is, die eerste mense wat Christus openlik in hierdie lewe en in hulle lewe bely het. Met andere die teenstand van die Romeine was baie erg. Die hoofpunte wat ons maar hier moet raak sien, as ek nie dit ook vir julle net kan wys, is daai drie dinge. Is een bietjie klein dalk op die skerm, maar ek hoop op die PDF sal julle dit kan sien. Die kerk ervaar teenstand van die Romeinse owerheid, is die opskrif. Die eerste wat ons moet weet, dat hoe die kerk teenstand gekry het van die Romeinse owerheid, en dat die teenstand ongereeld met wisselende intensiteit en met behulp van verskillende methodes was, want alweer daar was, dit was nie altyd ewe erg nie, alhoewel dit maar meeste tyd erg was, maar met tye was het baie erger, en hoe daar verskillende methodes toegepas was om die Christene seer te maak en te vervolg, en dan die laaste wat die mens ook hier moet sien, wat die gevolge van die verskriklike vervolging was. En die vraag is hier, ek het nou sommer die vraag is wat het in die handboek self is, een paar van die Romeinse keizers, wat die mens moet noem, wat die Christene vervolg het, wat die manier die Romeinse owerhede die Christene vervolg, hoe kom die vervolging na die hele ryk toe uitgebrei, hoe dink jy behoort die Christen op te tree as hy met geweld vir sy geloof vervolg word, was hy sy werk verloor net omdat hy 'n Christen is. Dink jy dit in, jy verloor jou werk, so wat baie keer daai tyd gebeur het, net omdat jy 'n Christen is, hoe sal jy dit hanteer, of hoe moet ek dan optree? Dan dink jy dat Christene wat die Here verloon het, en die keizer aanbid het om hulle lewens of hulle families in te spaar, weer in die kerk opgeneem moet word, as die vervolging eers verby is? Ja, ek bedoel dit, as die Here 'n mens vergewe, dan moet ons ook vergewe, maar dan moet 'n mens seker wees, daardie mens sal nie Christus weer verloon, keizer weer aanbid nie. Dink jy dat vervolging ook goeie gevolge vir die Christendom gehad het, en dat het vandag steeds kan hê? Dink 'n bietjie oor daai vraag, en kan jy dink wie in hierdie tyd as die ware model Christene gesien is? Mense wat in die tronk is, soos, en dan het hulle Christus in die tronk, hulle is in die tronk gegooi, omdat hulle Christus vasgehou het. Dink maar aan Paulus, hoe hy daar in die tronk, hy en, wie was het nou,
Demas wat saam met hom in die tronk was. En dan lees ons ook 'n openbaring van Polycarpus hier aan die einde van hierdie les 4. Hoe Polycarpus, een leerling van Johannes, 96 jaar oud was. Hy die biskop van Smyrna. En hy moes kies om Jesus te verloon of lewendig verbrand te word. Het hy gesê dat as Jesus hom in 96 jaar nog nooit in die steek gelaat het nie, hoe sal hy hom nie nou in die steek, Jesus sal hom nie nou in die steek laat. En hy sê die vlamme waarmee hy hulle my nou gaan verbrand is niks in vergelyking met die vlamme van die hel wat wag vir die wat nie in Jesus glo nie. Aangrypende woorde van Polycarpus. Optrede soos hierdie het geweldig indruk gemaak en eintlik baie mense vir die Here gewen. Dit is ons werk vir die volgende 2 weke, 22 maart, as het so mag wees, dan gaan ons weer verder. Mooi dag en mooi tyd vir julle verder.